Goeiemôre aan almal. Baie welkom. Ons is dankbaar dat elkeen hier is. Kom ons sit net so dan bid ons saam. Here ons God, as ons bid, dan is dit nie uit gewoonte nie. Dit is vanuit 'n opregte behoefte om dankie te sê. Dankie dat ons hier kan wees, dankie dat ons kan deelneem aan hierdie geleenthede, dankie dat daar so 'n Pinksterweek is, waarin 'n mens bietjie kan stil raak en kan verdiep in ons kennis van die woord, maar hopelik ook deur die werking van die Gees groei in ons verhouding met U en 'n bietjie anders doen en leef in ons daaglikse lewe. U ken ons elkeen soos ons vanoggend hier sit. U ken ons gedagtes, ons vrese, ons twyfel, ons drome, ons ideale. Wees asseblief met ons elkeen en lei vir ons ook deur hierdie boodskap asseblief. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Goed geliefdes, vanoggend is die skriflesings baie kort en meeste van hulle baie bekend, so dit gaan nie nodig wees om op te soek nie. Maar ek begin met 2 gedeeltes. Die eerste is 1 Korintiërs 13 vers 4. Ek gaan hom nou eers lees. Ek gaan begin met Psalm 103. Psalm 103 daarvan vers 8 af. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie. Want so groot is die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver is die ooste van die weste af, en so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Hy weet waarvan ons gemaak is. Hy hou dit in gedagte dat ons stof is. Nou geliefdes, ons hoofoorkoepelende tema is die verlossing uit Egipte, en die volk oud-testamenties, omdat hulle verlos is uit Egipte, kry die opdrag, gaan leef nou so. Dan die 10 gebooie as 'n riglyn. So dit begin met die inisiatief wat God geneem het vir ons verlossing. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Nuwe Testamenties gesien, ons is in Christus verlos, en daarom leef ons anders. Nou vanoggend se tema is geduld. Nou moet ek erken dat geduld is aan die een kant 'n moeilike tema om oor te preek. Aan die ander kant, as mens sê jy gaan preek oor geduld, kan mense dalk dink, weet jy, is dit nou regtig so, is dit nou so ernstig? Is dit nou regtig so belangrik, dat 'n mens geduldig moet wees, om nou 'n Pinksterboodskap daaraan te wy? Ons gaan so 'n bietjie dieper kyk na 1 Korintiërs 13 vers 4a, en dit is natuurlik ook vir ons oorbekende woorde. 1 Korintiërs 13 vers 4a, die liefde is geduldig. Die liefde is geduldig. En ons eerste hoofpunt, wat geduld nie is nie. Ek is nogal bekommerd daaroor, dat as mense na mense luister, dan kom jy agter hulle het nogal 'n wanidee van wat baie keer met geduld bedoel word. En ek wil die volgende noem. Geduld is nie 'n gebrek aan dryfkrag nie. Daar's mense wat regtig dryfkrag in die lewe het. Hulle wil dinge doen, en hulle wil dinge vinnig gedoen kry, en hulle wil dinge reg gedoen kry. Ons moet versigtig wees om daai mense nie te etiketeer as ongeduldig nie. Geduld is nie onaktiwiteit nie. Geduld is nie 'n don't care houding nie. Geduld is nie die teenoorgestelde van iemand met 'n haastige geaardheid nie. Geduld beteken nie ons moet alles opvreet, en geduld beteken veral nie dat ons moet vrede maak met die kwade nie. Dieselfde 1 Korintiërs 13
wat vir ons sê, die liefde is geduldig, sê ook, en jy kan dit op verskillende maniere vertaal, die liefde verdra nie onreg nie, of die liefde kies nooit kant vir die kwade of die verkeerde nie. So ons moet onthou, geduldig beteken nie om sommer net alles op te vreet nie. Ek herhaal, liefde kies nie kant vir die kwade of vir die onreg nie, dit kies nie kant vir dit wat verkeerd is nie. Nou, 'n volgende aspek by ons eerste hoofpunt is dat, en dit is 'n baie diep aspek en 'n groot en 'n belangrike aspek, en dit is dat mens nie eintlik vir iemand die opdrag kan gee om geduldig te wees nie. Ek weet ons doen dit baie keer. Ons sê baie keer vir mense, jy moet meer geduldig wees. Maar kom ons wees nou eerlik. Hoe leer mens aan om meer geduldig te wees? Hoe doen jy dit in reaksie op 'n opdrag, jy moet meer geduldig wees? Ek dink nie dit werk so nie. Ek dink geduld groei daaruit dat mens geestelik moet groei en dat die Heilige Gees die geduld in 'n mens moet bewerk. Maar nou ja, in Galasiërs word geduld natuurlik beskryf as deel van die vrug van die Heilige Gees. En daar net 'n klein regstelling, ons praat baie keer van die gawes van die Heilige Gees en van die vrugte van die Gees. Dis nie vrugte in die meervoud nie, dis vrug. Die vrug van die Gees is 'n hele klomp dinge, maar waaronder ook geduld. Ons tweede hoofpunt. Waar begin ons om beter te verstaan van geduld? Anders geformuleer, waar begin ons begrip van geduld? Nou, dit is uiters belangrik. Ons begrip van geduld begin by God. En ek wil na 'n woord verwys wat hier in Psalm 103 voorkom, maar dit kom veral in die ouer vertalings reg deur die Bybel voor. Maar ek dink dis nie meer so 'n bekende woord in Afrikaans nie. En dit is die woord lankmoedig. Ek dink ons gebruik selde in ons gewone spreektaal die term om lankmoedig te wees. Maar tog lees ons in die Bybel gereeld dat God lankmoedig is. Ek hou daarvan om te verwys na die Engelse vertaling. Dit is soveel meer beskrywend. Die Engelse vertaal waar ons lankmoedig vertaal, God is slow to anger. Is dit nie vir julle pragtig nie? God is slow to anger. Daarom wil ek so 'n bietjie lees uit Eksodus 34. Daar vers 1 tot 7a, maar veral vers 6. Die Here het vir Moses gesê, kap vir jou 2 plat klippe, net soos die voriges. Ek sal op die klippe die gebooie skryf, wat op die voriges was, wat jy stuk in gegooi het. Kan julle hoor hoe geduldig is die Here met Moses? Hy het al die wet op die klippe gegee. Moses het dit op 'n stadium stuk in gegooi, in 'n woede by, en nou is God geduldig en hy sê, kap weer 2 plat klippe, ek sal weer die wet vir jou daarop skryf. Maak môreoggend klaar en klim die oggend nog Sinaï berg uit. Wag vir my daar op die top van die berg. Niemand mag saam met jou opklim nie. Nêrens op die berg mag daar selfs iemand gesien word nie. Die kleinvee en die beeste mag ook nie naby die berg wei nie. Moses het toe 2 plat klippe soos die voriges gekap. Nadat hy vroeg die oggend opgestaan het, het hy net soos die Here hom beveel het, Sinaï berg uitgeklim met die 2 plat klippe in sy hand. Die Here het in 'n wolk afgekom en daar by Moses kom staan en die naam, die Here, uitgeroep. Terwyl hy by Moses verbygaan, roep die Here, ek, die Here, is die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Ek betoon my liefde aan geslagte en geslagte. Ek vergewe op ongeregtigheid, oortreding en sonde, maar ek spreek niemand sonder meer vry nie. Ek wil daai stukkie herhaal. Ek vergewe ongeregtigheid, oortreding en sonde,
maar ek spreek niemand sonder meer vry nie. Ek sal nou daarop terugkom. Dan die belangrikste, vers 6. Terwyl hy by Moses verbygaan, roep die Here, ek, die Here, is die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Dan wil ek weer lees uit Psalm 103, maar nou net vers 8 en 14. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy weet waarvan ons gemaak is. Hy hou dit in gedagte dat ons stof is. Maar nou sien jy 'n potensiële misverstand. God se geduld beteken nie dat hy sonde oorsien nie, en dat hy sonde, soos dit hier staan in Eksodus 34, sonder meer afskryf nie. Onthou, God skryf nie sonde sommer net af, of neem dit nie ernstig op nie. God se geduld en lankmoedigheid word gedra deur sy liefde. Hy vergewe sonde. Hy sien dit nie oor nie. Hy vergewe sonde. Dit het Jesus sy lewe gekos. God se liefde en lankmoedigheid met ons beteken hy wil ons nie prysgee nie. God se lankmoedigheid met ons beteken hy skep vir ons ruimte om te luister, te verander en terug te keer na hom toe. Dis 'n boodskap wat ons reg deur die Ou en Nuwe Testament lees. Maar ek wil een teksvers aanhaal uit die Nuwe Testament uit. Hebreërs hoofstuk 1, Hebreërbrief, altyd so besonder. Net vers 1 en vers 2a. In die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete. Maar nou, in hierdie laaste dae, het hy met ons gepraat deur die Seun. Ek wil dit herhaal, want jy het dit nie voor jou oop nie. In die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete. Onthou, die Here het oor en oor en oor en oor deur die profete sy volk elke keer weer opgeroep tot keer terug na my toe. Los die verkeerde, breek met die Baal-godsdienste, kom dien my alleen. 'n Oproep tot bekering. In die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete. Maar nou, in hierdie laaste dae, het hy met ons gepraat deur die Seun. Wanneer hy deur die Seun met ons praat, is dit ook 'n teken van sy genade, van sy liefde vir ons en van sy lankmoedigheid met ons. Dit bring ons by ons derde hoofpunt. Waar, wanneer, hoe moet ons geduldig wees en met wie? Veral met wie moet ons geduldig wees? Ek het so 'n idee dat die eerste wat ek gaan noem, vir jou so 'n bietjie onkant gaan vang. Met wie moet ons in die eerste plek geduldig wees? Met God. Baie mense het die idee en die verwagting dat God werk soos 'n autoteller, 'n kitsbank, 'n ATM. Baie mense het die idee, jy sit jou versoeke in by God en dan moet hy jou versoeke beantwoord en die oplossings gee. Jy stel die behoefte en God moet die resultate gee. Genesings, probleme, verhoudings ensovoort. Nou God word veral, en dis baie gevaarlik, in die voorspoedsteologie so voorgestel. Mens kan nooit genoeg waarsku teen die voorspoedsteologie nie. Die voorspoedsteologie het 'n hele idee eintlik dat die mens neem die inisiatief, ons doen sekere dinge en God moet daarop reageer. As 'n bekende teks in die Bybel wat sê, werp julle brood op die water, ons kan weer op 'n slag bietjie kyk wat dit beteken. Maar in die voorspoedsteologie word dit sommer so vry vertaal as, cast your bread upon the water and it will return as a Dagwood sandwich. Dis hulle idee van die Here. Jy vra en dan kry jy hierdie wonderlike geskenke van die Here. Kom ons gaan bietjie dieper hierop in.
Wanneer ons geduldig is met God, laat ons ruimte vir God om sy wil te laat geskied. Nou dis nie altyd so maklik nie. Ek het nou gepraat van geestelik groei, van om deur die Heilige Gees verander te word. Onder sekere omstandighede wanneer ons wil hê iets moet so of so gebeur en ons is haastig, dan is dit vir ons moeilik om vir God ruimte te laat en regtig met 'n opregte hart te bid en te sê, Here, laat U wil geskied. Ek wil nog 'n voorbeeld noem, ook wanneer ons bid vir iemand se redding. As baie mense wat bid vir 'n kind, of vir 'n ouer, of vir 'n broer of 'n suster, wat volgens ons nie noodwendig in die regte verhouding met die Here staan nie, of nie erken dat hulle Jesus as verlosser aangeneem het nie. Nou, partykeer antwoord die Here daai gebed eers baie jare later. Ek het in my bediening met baie mense te doen gehad wat op 'n baie laat stadium in hulle lewe, 70, 80, 90 jaar oud, is daai gebed eers verhoor dat hulle kind of hulle geliefde in 'n nuwe verhouding tot die Here staan. Party van daai mense het gebid oor 'n periode van jare vir hulle geliefdes. En daai gebed is partykeer eers na hulle dood verhoor. Maar wonderlik vir ons wat dalk getuies daarvan kon wees. Een ware geval, ek het 'n paar jaar gelede, maak nie saak hoeveel nie, maar 'n paar jaar gelede het ek 'n versoek gehad van iemand om hulle te trou. Hulle ken my en hulle wou graag hê ek moet hulle huwelik waarneem, huweliksbevestiging waarneem. Maar die bruidegom het op daai stadium gesê, onomwonde, hy glo nie in die Here nie. So, dit moenie 'n Christelike troue wees nie. En daar moenie 'n skriflesing uit die Bybel uit wees nie. Nou, ek lag nou, want dit is eintlik nie so moeilik as wat dit klink nie, hoor. Ek het maar net die beginsels van die Bybel gepreek oor wat is goeie beginsels vir die regte huwelik. Ek het net nie uit die Bybel uit gelees nie. Maar hoe dit ook al sê, ek het die huwelik bevestig en is nou so 'n paar jaar later en nou die dag toe ontvang ek 'n oproep van 'n ma, van die jongman se ma. En sy sê of ek die nie Christelike troue onthou van so 'n paar jaar terug. Ek sê ja, natuurlik. Sy sê sy wil nou net so met die goeie nuus gee. Daai seun het besluit om die Here Jesus aan te neem. Aangrypend, né? Ons moet vir God ruimte laat. Ons moet vir God toelaat om op sy tyd die regte ding te doen. Ons geduld met God is gebaseer op ons vertroue in hom as die getroue, en ek wil dit herhaal. Ons geduld met God is gebaseer op ons vertroue in hom as die getroue, en dit laat vir God tyd en ruimte om sy wil te laat geskied. Met wie moet ons nog geduldig wees? Tweedens wil ek noem mense naby aan ons. Nou dit kan verskeie mense wees naby aan ons, maar kom ek noem die twee bekendstes. Ons moet geduldig wees met ons kinders. En ons moet geduldig wees met ons ouers. Maar nou wil ek weer lag, want partykeer is dit die kinders met wie dit die moeilikste is om geduldig te wees. En dan kom daar 'n ander stadium wat jou ouers die moeilikste is om jy geduldig te wees. En dit is nogal regtig, of kan 'n intense beproewing wees. Ons moet geduldig wees met mense naby aan ons. Maar ek herhaal, geduld met hulle beteken nie om alles op te vreet nie. Geduld met hulle beteken nie om kant te kies vir die kwade of die verkeerde nie. Om geduldig met hulle te wees is belangrik. Maar dit beteken nie ons keer alles goed wat hulle doen en ons gaan saam met die verkeerde nie. Maar ons geduld met die mense naby aan ons is omdat ons glo dat veranderinge kan kom. En terwyl ons geduldig is, moet ons aanhou om insette in hulle lewe te lewer. En ons motief moet altyd wees, ons vertrou die Here dat daar by hulle insig sal kom, dat daar verandering sal kom, dat daar 'n draaipunt
sal kom. Ons kan dit nooit losmaak van die feit dat ons vertroue daarvoor vir die veranderinge in die Here stel nie. Dis deel van my geduldig wees. En nou wil ek lees verskriklike kort gedeeltetjie, maar uit een van my gunsteling psalms, Psalm 130. Psalm 130, ek lees net vers 5 en 6. Ek stel my vertroue in die Here. Ek vertrou op hom. Ek wag op die vervulling van sy woord. Ek wag op die Here meer as wat die wagte op die môre wag. Wagte op die môre. Ek stel my vertroue in die Here. Ek vertrou op hom. Ek wag op die vervulling van sy woord. Ek wag op die Here meer as wat die wagte op die môre wag. Terwyl ek geduldig is met mense naby aan my, is een van die belangrikste elemente dat ek sal onthou dat God met my geduldig was en is. Ek dink ons verloor dit baie keer so 'n bietjie uit die oog. Ons dink so oor ander mense en hulle probleme en hulle verkeerde en so aan, dat ons so 'n bietjie vergeet dat die Here met ons geduldig was en is. Anders gestel, moenie iemand oorhaastig afskryf nie. Die derde groep wat ek wil uitsonder. Met wie moet ons geduldig wees? Met God? Met mense naby aan ons? En dan derde met mense wat nie so naby aan ons is nie. Mense wat miskien van 'n ander kultuur is. Mense wat van 'n ander agtergrond is. Mense wat heeltemal in 'n ander finansiële posisie is. Mense met ander politieke oortuigings as ons sin. Mense wat ons ken wat in 'n ander kerk is. Selfs mense wat in 'n ander godsdiens is, maar nou moet ek baie versigtig wees en moet ons almal baie goed luister. As ek sê ons moet geduldig wees met mense wat ook in 'n ander godsdiens is, moet ons nie daarvan die verkeerde afleiding maak om te sê alle paaie lei na Rome toe nie. Daar's baie mense wat dink om geduldig te wees met mense in ander godsdienste beteken om te sê, ag ja nee wat, al glo julle nou anders as ons en julle glo 'n ander God as ons en so aan, ons glo maar eintlik op die ou end almal in dieselfde Here en alle paaie lei na Rome, ons sal almal gered word. Ek herhaal 1 Korintiërs 13 wat sê, die liefde kies nooit kant vir die verkeerde nie. En 'n mens hoef nie te veroordeel nie, maar jy mag beoordeel. Hierdie idee dat alle godsdienste maar dieselfde is, dink ek is 'n wanpersepsie. Maar ek wil tog 'n bekende sinnetjie noem uit 'n liedjie. As ek reg onthou, en dis nou die ouderdomsgroep wat hier is, as ek reg onthou sing Jim Reeves die liedjie. Maar iewers is daar 'n sinnetjie wat sê, a stranger is just a friend you do not know. Dis my 'n mooi manier om te sê ek dink oor mense in 'n ander godsdiens. Sonder om te veroordeel, sonder om te aanvaar dat hulle gered gaan word. Dit is 'n saak tussen hulle en God. Maar daar's ruimte, daar's potensiaal dat hulle tog tot die insig kan kom en in 'n verhouding kan kom staan met die ware God. Goed, so ek het sover gesê ons moet geduldig wees met God, met die mense wat naby aan ons is, met die mense wat nie so naby aan ons is nie. Vierdens, ons moet geduldig wees met onsself. Ek is verstom telkens oor hoe negatief mense oor hulle self kan praat. Oor hoe hulle in absolute negatiewe afbreekende terme na hulle self kan verwys. Ek het 'n paar jaar terug
'n verskriklike positiewe belewenis gehad met 'n jong mens in my belydennisklas. Nou aan die einde van die jaar het ek met hulle elkeen 'n persoonlike onderhoud. Nou dan praat ek oor wat is jou toekomsdrome, wat se beroep wil jy eendag bevolk, beroep wil jy volg, so en so en so. En toe het ek een van die jong mense gehad, 'n meisie, wat toe sê, wel, sy gaan maar dit of dat word, want sy is nou nie so slim soos haar broer nie. Nou gelukkig ken ek toe die gesin, maar sy is nou nie so slim nie. Dis hoe sy na haarself verwys. En toe het ek die voorreg om vir haar te wys op hoe mense op verskillende maniere slim kan wees. En hoe party mense, akademies kan ons nou maar sê, of met wiskunde, of met ingenieursprobleme, of wat ook al, miskien verskriklik slim kan wees. Maar dit feitelik geen emosionele intelligensie nie. Hulle het nie aanvoeling nie. Daar's mense wat op verskillende maniere slim is. Ek dink actually sy die woord gebruik, nie gesê sy is nie so slim, as ek reg onthou, sy is maar 'n bietjie dom. En toe ek vir haar wys op haar sterkpunte, toe sê ek, as jy nou vandag hier uitgaan, dan mag jy nooit weer na jouself verwys as dom nie. Jy het 'n ander soort intelligensie as jou broer. Ek gaan nog 'n voorbeeld noem, omdat dit sommer naby aan my hart lê. Ek het jare terug, ek kan sommer uitwerk hoe lank terug, rolweg 30 jaar terug, het ek met 'n meisie te doen gehad, en ek het hulle baie goed geken, die meisie en haar broer. En die twee kinders het kunstlesse geneem. Maar die meisie was verskriklik afgehaal, omdat sy nie so kunstig is soos haar broer nie. Nou, hy het tekeninge gemaak met van die fynste detail en besonderhede wat jy in jou lewe kan beskryf. Jy kan nie glo dat 'n kind in graad 2, graad 3, graad 4 sulke tekeninge, detailtekeninge kon maak nie. En toe voel sy verskriklik minderwaardig omdat sy nie so kunstig is soos haar broer nie. En die Here gee ons maar vir mense antwoorde, en toe verduidelik ek vir haar dat daar meer as een vorm van kuns is. Een van die bekendste en een van die vorms van kuns waarvoor ek baie lief is realisme. Een van die bekendste skilders in ons land, en ek het die voorreg gehad om hom te ken, is V.A. Coetzee, wat die tapisserieë en so meer in die Voortrekker Monument ontwerp het, en wie se skilderye baie gesog is, V.A. Coetzee. Maar toe verduidelik ek vir haar, naas die realisme, kry jy ook iets soos impressionisme. En jy kry hierdie vorm van kuns, en daai vorm van kuns, en daai vorm van kuns. En nie al die vorms van kuns is dieselfde nie. Maar as jy nie in die realisme opgaan van kuns nie, beteken dit nie, jy is nie kunstig nie. Jy is op 'n ander manier kunstig. En ja, ek het nou nog kontak met haar, en dit is nou 30 jaar later, en sy leef haar uit in haar kuns. Die meisie wat gedink het, sy is nie kunstig nie. Net maar enkele voorbeelde, dat ons met onsself ook geduldig moet wees, en dat ons op 'n nuwe manier oor onsself moet praat. Gaan doen 'n bietjie selfondersoek, of vra vir iemand baie naby aan jou, om jou bietjie te help, om wanneer jy negatief oor jouself praat, of ongeduldig is met jouself, vir jou daarop te wys, en jou miskien net 'n bietjie te herinner, op 'n mooi liefdevolle manier, hoorie, jy praat nou afbrekend en afkrakend van jouself. En dit wat jy nou sê is nie noodwendig waar nie. Wees 'n bietjie geduldig met jouself. Ons 4de hoofpunt. Geduld kan nooit losgemaak word van God nie. Geduld kan nooit losgemaak word van my eie verlossing nie. Geduld kan nooit losgemaak word van my eie verlede en wat God vir my gedoen het nie. Geduld kan nooit losgemaak word van die liefde nie. Ek wil nog 'n mooi manier dit formuleer. Geduld hou
geregverdigde woede terug. Ek wil dit herhaal. Geduld hou geregverdigde woede terug. Partykeer het ons alle rede om nou kwaad te word. Maar wanneer ons geduldig is, dan hou ons partykeer bietjie terug. En ons laat weer ruimte vir verandering en ons laat ruimte vir God om te werk. Nog 'n manier van dink oor geduld. Geduld is om jou in iemand anders se skoene te probeer stel. Hoorien, ek weet, dis nie so maklik nie. Maar is snaaks en eintlik vreemd is die regte woord, nie snaaks nie. Is interessant hoe 'n mens ook daarin kan groei om jou in iemand anders se skoene te stel. Baie van ons sukkel daarmee. Maar as jy jouself vir 'n oomblik in iemand anders se skoene stel en dink, maar okay, hoe beleef hulle dit? Hoe redeneer hulle hieroor? Wat is hulle standpunt? Hoekom voel hulle miskien so? Hoekom dink hulle miskien so? Nog 'n manier van dink oor geduld is om iemand anders die voordeel van die twyfel te gee. En dan 'n verrassende positief. Mense wat geduldig is ryker. Ek bedoel nie finansiëel nie, ek bedoel as mens. Mense wat geduldig is ryker, voller, gelukkiger, rustiger. My laaste 2 skriflesings is 2 kort versies uit Spreuke. Spreuke 14 en Spreuke 16. Kom ons hoor wat staan daar. Spreuke 14 vers 29. 'n geduldige mens is baie verstandig. Een wat kort van draad is, stel sy dwaasheid ten toon. Die boek Spreuke en Prediker het maar net daai manier, né, om 'n ding so die spyker op die kop te slaan. In daai boek Spreuke sê die Here vir ons sulke groot waarhede op sulke eenvoudige maniere. Ek lees dit weer omdat jy dit nie voor jou oop het nie. 'n geduldige mens is baie verstandig. Een wat kort van draad is, stel sy dwaasheid ten toon. En dan Spreuke 16 vers 32. 'n geduldige mens het meer waarde as 'n bedrewe vegter. Is dit nie pragtig nie? 'n geduldige mens het meer waarde as 'n bedrewe vegter. Ek wil afsluit, kom ons gaan bid elkeen dat God vir my en jou geduldiger sal maak. Kom ons gaan bid dat God vir my en jou geduldiger sal maak, maar ek wil iets daarby voeg. Dat hy ons geduldiger sal maak oor die regte dinge en vir die regte redes. Amen. Daar's 'n paar oomblikke geleentheid vir stil gebed. Here, baie dankie dat U lankmoedig is. Slow to anger. Dankie dat U getrou is aan Uself, getrou is aan U beloftes. Help ons om meer en meer rekening te hou met U geduld met ons. Maar Here, kom ook en werk deur die Gees die geduld in ons. In soveel situasies waar dit so nodig is. Dankie dat ons hierdie dinge van U kan vra. Dankie dat ons in afhanklikheid van U kan lewe. Ons gebed is op grond van die soenverdienste, die oorwinning van Jesus Christus. Hoor ons asseblief. Amen. Kom ons ontvang die seën van die Here. Die genade van die Here Jesus Christus,
Die liefde van God, ons Vader, en die seënende en lerende en vormende teenwoordigheid van God die Heilige Gees, bly by elkeen van u. Amen.